Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 84. En ons tema vandag is verskille tussen jonger en ouer garde. En of ons dit nou wil weet of nie, is ouer generasies 'n lewende bewys dat jonger generasies hulle voortvarendheid kan oorleef. Ons eerste verskil tussen jonger en ouer generasies is foongewoontes. Jong volwassenes gebruik hul foon soos 'n verlengstuk van hul hand. Ou mense gebruik dit soos 'n landlyn en skreeu steeds: "Kan jy my hoor?" in 'n doodstil kamer. Die tweede een, sosiale media. Jong volwassenes post foto's binne 0,3 sekondes nadat iets gebeur. Die ouer garde het uiteindelik in 2025 WhatsApp onder die knie en gebruik dit net om goeiemôre en goeienag wense te stuur. Die derde verskil is slaap. Jong mense kan deur 'n donderstorm, honde se blaf en 'n alarm slaap. Bejaardes word 4 uur wakker as moeder natuur roep en begin sommer hul hele lewe oordink. Die vierde een, musiekvolume. Jong mense draai die musiek harder om beter te voel. Bejaardes draai die musiek harder en wonder dan waar al die geraas vandaan kom en wie se kinders losgelaat is. Nommer 5 is antwoorde. Jong mense soek alles op Google. Bejaardes sê, ek het dit al geweet toe Google nog nie eers daar was nie. Nommer 6, modegiere. Jong mense betaal ekstra vir geskeurde jeans. Bejaardes het jare terug so aangetrek toe hulle arm was, nie toe hulle modieus wou wees nie. Die sewende een is tegnologie. Jong mense speel rond met instellings en opdaterings. Bejaardes raak paniekerig as iemand sê daar's 'n update, want dan is alles anders en deurmekaar. Nommer 8, fotos. Jong mense neem 30 selfies en hou net een. Bejaardes knip hulle oë presies wanneer die foto geneem word en wonder hoekom almal lag. Nommer 9 is weer voorspelling. Jong mense kyk na 'n app. Bejaardes kan reën ruik en voel die koue voordat dit op die nuus is, gewoonlik in hulle knieë. Nommer 10 is padaanwysings. Jong mense sal eerder in 'n meer inry as om Google Maps se stem af te sit. Ou mense het met 'n papierkaart, pure moedswilligheid en petroljoggies hulp gery en daai gut feel geken. Nommer 11 is TV kyk. Jong volwassenes binge 'n hele seisoen in een nag en kla daar's niks om te kyk nie. Ou mense kyk een episode per week en benodig 'n 45 minuut opsomming van verlede week. Nommer 12, geheue. Jong mense onthou wagwoorde, pins en wifi kodes. Bejaardes onthou presies wat hulle geëet het op 'n Sondag in 1962. Nommer 13 is kosvoorkeur. Jong mense eet enigiets wat vinnig en goedkoop is. Bejaardes lees elke bestanddeel op die etiket en besluit dan of hul liggaam dit sal toelaat. Nommer 14, sosiale lewe. Jong mense kan heelnag kuier. Bejaardes begin al 3 uur worry of hulle 6 uur gaan maak. Nommer 15, tegnologie. Jong mense reset die router, vee die cache uit, skryf 'n 40-2 draad. Ou mense trek die hele huis se prop uit en noem dit weer off and on. Nommer 16, wintersdrag. Jong volwassenes dra kortbroeke in 4 grade Celsius, want dis hul vibes. Ou mense hou 'n heel jaar 'n jas byderhand, want jy weet nooit nie. Nommer 17, stilte. Jong mense raak ongemaklik as dit te stil is. Bejaardes sit en geniet stilte soos by 'n luukse vakansieoord waar niemand iets van hulle verwag nie. Nommer 18 is koffie. Jong mense drink fancy lattes met name wat klink soos wagwoorde. Bejaardes drink swart koffie wat jou wenkbroue kan laat groei. Nommer 19, menslike interaksie. Jong mense stuur 'n WhatsApp. Bejaardes ry sommer tot by jou huis om te vra hoe dit gaan en bly dan sommer vir tee. En die laaste een natuurlik nommer 20, die tempo van die lewe. Jong mense hardloop letterlik en emosioneel. Bejaardes stap rustig en weet presies hoekom hulle stap, al weet hulle nie altyd waarheen nie. En laat ek jou net gou weer herinner wat het Mark Twain gesê. Hy het gesê, "Age is an issue of mind over matter. If you don't mind, it doesn't matter." Mag die Here vir jou ryklik seën. Geniet jou naweek. Liefde groete soos altyd, Shaal. Om elke dag 'n lewe lig dagstukkie per WhatsApp te ontvang, is jy meer as welkom om net jou naam en jou nommer na die nommer te stuur wat hier vir jou aangedui is. Jy is ook meer as welkom om ons Lewe Lig Gemeenskap Facebookblad of ons Lewe Lig Gemeenskap YouTube kanaal te besoek. Shalom.